Voorwerp met massa m hang aan die end van 'n tou vanaf die plafon van 'n huisbak. Die huisbak beweeg opwaarts teen konstante spoed. Die versnelling as gevolg van swaartekrag is g. Watter een van die volgende stellings oor die spanning T in die tou is korrek? A. T is gelyk aan mg. B. T is minder as mg. C. T is groter as mg. Of D. T kan nie bepaal word sonder om te weet wat die spoed van die huisbak is nie. Die korrekte antwoord? A. T is gelyk aan mg. Wanneer 'n voorwerp teen konstante spoed beweeg, of dit nou op of af is, beteken dit die versnelling is gelyk aan 0. Volgens Newton se tweede wet is die netto krag gelyk aan die massa maal met versnelling. Maar in hierdie geval is die versnelling 0 en ongeag wat die massa is, enige waarde maal met 0 is gelyk aan 0. Nou watter kragte werk in op daardie voorwerp? Ons kan sê dat die netto krag is gelyk aan die opwaartse krag, wat die spanning sal wees in die tou, minus die afwaartse krag, die gewig. En dit is die massa maal met gravitasieversnelling. Maar F net is gelyk aan 0. Dus kan ons sê die spanning is gelyk aan mg en dit is A.